Goeiedag en baie welkom by ons aanlyn diens vandag. Ek wil jou regtig aanmoedig om in te koop sodat ons afskop met hierdie volgende reeks follow en waar ons die Here nou saam gaan aanbid. Wil ek jou vra waar jy is, staan saam met my op. Kom ons aanbid die Here en kom ons maak dit 'n tyd van gebed, nie net vir ons as gemeente nie, maar vir ons as land ook. Power of our God, in all mighty fortress, you go before
search the world, but it couldn't fill me. A man's empty praise and treasures that fade are never enough. Then you came along and put me back together. And every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you. Oh, there's nothing, nothing is better than you. Nothing.
Asai, dis lekker om vanaand saam met julle te wees en ons is besig met die Truth reeks. Jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. En in hierdie tyd het ons vrymaking nie nodig nie. Ons het dit so nodig in hierdie tyd waar ons bewus is van God se waarheid oor ons lewe en mag ons in daai vryheid leef elke tree wat ons gee. En man, dis 'n crazy tyd om te besef die rasseverskil, die risie wat daar is tussen rasse, die onrus wat in ons land gebeur het, die werkloosheid syfer in ons land, die vraag wat ons generasie vra van jong mense oor identiteit en ons seksualiteit en ons doel in lewe. En hier is nie nuwe goeders nie, hier is nie 'n nuwe ding wat ewe skielik in hierdie tyd opkom nie. Reg deur die jare sien jy hoe mense hierdie vraag gehad het, van wie is hulle? Waar hulle gryp na goed om te sê, dit definieer my lewe, posisie in werk, geld, status, vriendskappe, invloed, hoe dit 'n prentjie vir ons gee, en wat mense sal doen om dit te kry. En partykeer is dit ten koste van ander mense om dit te kry. En hoe daar seer weer kom en hoe seer veroorsaak en hoe tekortkominge veroorsaak in korrupsie en is eintlik hierdie warboel waarin ons leef. En voel jy nie op 'n plek, voel jy nie so bietjie diep binne, kan hierdie goeders net stop? Kan dit net weggaan? Kan dit net verdwyn? En hoe ons net bewus is van hoe ons 'n redder nodig het. En ek wil jou vat na 'n skrifvers toe, wat ek soveel keer al gebruik het, maar dit is so belangrik in hierdie tyd waarin ons leef en in hierdie seisoen vir ons as kampus, is Matteus 28. Matteus 28 vers 19. En is hier waar Jesus aarde toe gekom het en hy is die verlosser en hy het groot geword en hy is gekruisig en na 3 dae is hy op en hy so 'n bietjie saam met sy disippels en toe hy opvaar hemel toe, is hierdie sy laaste instruksies gewees as Jesus hier op aarde. En hy sê vir die mense wat daar was, waarvan sy disippels deel was, is, gaan dan na al die nasies toe en maak disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek sal by al die dae tot die volleinde van hierdie wêreld by julle wees. En ek kyk na hierdie wêreld en ek sien wat die nuus vir ons sê en ek sien mense se opinies en ek dink ons het baie opinies oor wat besig is om te gebeur. Ons het baie opinies oor die vaksin en ons het baie opinies oor die pandemie en ons het baie opinies oor ons regering en die leiers en ewen ons werksplekke en ons vriende en mense wat om ons is. Maar kyk nou hierdie en ek sien God, Jesus se strategie vir my en vir jou om hierdie wêreld te kom red, want Jesus is nie net die redder van ons sondes nie. Maar hy is hierdie weg, hierdie waarheid in hierdie lewe en ongeag watter generasie ons is, ongeag watter ras ons is, ongeag watter ekonomiese status ons is, gee hy vir ons hierdie missie, gaan maak disippels van mense en gaan vertel hulle wie hulle is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En met hierdie waarheid leer hulle om alles te onderhou. Leer hulle wat ek julle geleer het. Geef hulle die weg wie ek is. En ek dink deur al die eeue heen sien ons hoe God se strategie vir die redding van hierdie wêreld disippelskap is.
Jy sien, hy het nie die redding kom laat gebeur om Jesus te stuur. Eerstens is dit die eerste ding is dat hy Jesus gestuur het om saam met ons te kom bly. En dat hy nie net Jesus gestuur het as 'n president of as 'n koning of as 'n of ewe net 'n engel te gestuur het nie. Maar hy het sy seun gestuur om saam met my en jou te kom bly. Om Immanuel te wees, God met ons. Die pyn en die vrae te kom beantwoord. Jy sien, want ons kan baie opinies hê oor wat in ons wêreld gebeur. Maar die ding is, kan ons soos Jesus onsself deel maak en betrokke maak van waar die probleme lê? Jy sien, Jesus het van sy vader se teenwoordigheid afgekom aarde toe om saam met ons te kom bly en hier elke probleem te kom aanspreek sodat hy die weg en die waarheid kan is, sodat ons met hom kan identifiseer en hy met ons kan identifiseer. Dis in hierdie tyd waar hy hier op aarde geleef het, waar hy betrokke geraak het van ons in ons lewens. En mag ek en jy ook soos wat Matteus sê, is gaan dan heen en maak disippels. Mag ons betrokke wees. Baie keer voel ons dat mense na ons toe moet kom en ons ons eie veilige babbeltjie moet hê. Maar die Here sê gaan. Gaan en maak jouself deel soos wat ek myself deel gemaak het in julle omstandighede en situasie. En leer hulle om alles te onderhou. Leer hulle om alles te onderhou. Jy sien, dis hierdie saamvleg van disippelskap. Dis om onsself betrokke te maak van in mense se lewens en in mekaar te groei en in mekaar saam die waarheid te wys vir wie ons is. Want ons hierdie skrifvers van yster slyp yster en vriende vorm mekaar. Jy sien, as ons na Christus kyk in 2 Korintiërs 3:18, soos ons na hom kyk, word ons van gedaante verander, van die binnenkant af buite toe in dieselfde beeld. Jy sien, as dit ons fokus is en ons lewe nader na mekaar toe en ons maak disippels vir mekaar, hou ons die waarheid vir mekaar op. Is ons die spieelbeeld na mekaar se lewe toe en is dit wat disippelskap is? Jy sien, God se reddingsplan was disippelskap gewees en is asof ons leef en dis opsioneel. Dis opsioneel om betrokke te raak by probleme. Dis makliker om 'n opinie te gee van ver af. Maar kan ons onsself betrokke maak by mense se lewens en die challenges van ons lewe. Jy sien, want van ver af kan ons mense beïndruk. En is amper soos social media, ons kan mense beïndruk oor waar ons was en wat ons gesien het en watter filters ons ook al kan opsit van onsself. Maar ons kan net 'n impak maak van naby af. Ons kan net impak maak as mense naby in ons lewens is en ons dit wat Christus in ons hart gedeponeer het, die rema kan oordra na ander mense toe. Waar yster slyp en vriende mekaar kan help. Want religion maak dat ons self gesentreerd is en ek moet reg leef en ek moet reg wees en ek moet reg wees. En dit bring afstand tot wie die fokus regtig is. Jy sien, disippelskap maak die fokus nie my en jou nie. Disippelskap maak die fokus Christus en ons verhouding met hom veroorsaak dat ons vrug dra wat soos Christus lyk. Hy sien, as ons na die woord gaan en hierdie woord bly net my waarheid. Dis my enigste, hierdie boek is Logos en in hierdie week het ons hierdie gesprek net gehad oor hoe hierdie ons wys na die een wat die redder is. Hy sien, hierdie boek is nie Jesus nie, maar hy wys ons na wie Jesus is. Hierdie boek is nie God nie, maar hy wys ons wie God is. En as ons hierdie boek lees op onsself en dit bly daar, dan is dit letterlik net logos wat gebeur. Maar jy sien, Jesus se reddingsplan is dat hierdie sal deel word van ons lewe en soos hierdie deel word van ons lewe,
dat ons hierdie sal vat en dit vir mense sal gee. Gaan uit en maak disippels. Leer hulle om dit te onderhou wat ek julle geleer het. En mag hierdie logos rema in ons lewe word en mag ons hierdie rema, hierdie woord en hierdie openbaring van wie hy is, deel met mense. Jy sien, dis van ons betrokke raak in mekaar se lewe wat veroorsaak, wat mense kan sien wat sy liefde is in ons lewe. Johannes sê dit, julle sal weet dat julle my disippels is as gevolg van julle liefde vir mekaar. Ek begeer dat ons nie 'n eras of 'n generasie sal wees wat net opinies hê op social media. Maar dat ons 'n generasie sal wees wat onsself sal deel maak en deel sal wees van die oplossings van hierdie probleme. Dat ons ons liefde sal wys dat net soos God sy seun gestuur het, stuur hy my en jou om disippels te gaan maak. En dat ons mekaar sal leer dit wat hy vir ons gegee het. As jy sien, disippelskap is die audit van ons denke en ons gedrag. Of dit ons nader aan die Here vat, en of dit ons verder van die Here vat. Disippelskap is nodig vir ons om eksponensieel te groei, te mature in hierdie waarheid wat hy vir ons gegee het. En ek begeer dat hierdie waarheid die oplossing is, die reddingsplan, dat ons sal volhard in hierdie era met hierdie reddingsplan wat die Here vir ons gegee het. As ek wil vir jou vandag vir jou vra, en ek wil vir jou vra, waar is jy ingeskakel? Waar het jy jouself betrokke gemaak om die antwoord te wees in hierdie wêreld vir dit wat Christus kom gee het vir my en vir jou? Waar is jy ingeskakel? Waar is die vriende en die mense wat jy intentionele gesprekke het, 'n disippelskapsproses mee loop, om hulle te leer dit wat Christus ons geleer het? Wie is die mense wat die waarheid vir jou opbou? Wie is die mense wat soos 'n spieël is om te sê, maar hierdie is God se waarheid. En na jou lewe kyk en sê, maar is hierdie wat ons, kan ek jou herinner aan wie jy is? Kan ek jou herinner aan wat sy waarheid is? Kan ek jou herinner aan wie jy is in hierdie tyd? Wie is die mense wat die waarheid vir jou opbou? En dan die laaste een is, dalk kyk ons na die wêreld en dis die plek waar jy baie inligting kry en jouself in positioneer. Is ons gaan altyd hardloop en ons gaan altyd, dis asof ons stert jaag as jy kyk na die wêreld. Jy gaan altyd nog meer geld wil hê, jy gaan altyd nog meer invloed wil hê, jy gaan nog altyd meer tyd wil hê, jy gaan nog altyd meer. Maar wat van as jou lewe 'n impak het? 'N impak met die mense wat jy toelaat in jou lewe, maar wat jy jouself ook betrokke maak in hulle lewens. En ek wil jou vra, in hierdie volgende seisoen gaan ons in 'n reeks in van follow om gesonde geestelike gewoontes deel te maak van ons lewe. En ek wil nie hê jy moet dit alleen doen nie, want ons gaan weer hierdie kan vat en ons gaan sê, Jesus, dis die gewoontes wat ek in my lewe het, maar dit was nie God se reddingsplan nie. God se reddingsplan is disippelskap. Dat ons vir mekaar hierdie waarheid sal ophou. En ek wil vir jou vra of jy nie deel wil wees van hierdie volgende disippelskapsproses waar ons 4-4 by mekaar gaan saamkom en praat, wat is die geestelike gewoontes wat ek en jy het? Wat ons lewe veel vrug laat veroorsaak. En ek glo vandag dat jy hoor wat God se reddingsplan is vir hierdie wêreld. En dat ek en jy deel is van dit. Net soos wat Christus het vir ons kom wys het.
Net so kan sy liggaam gaan en disippels gaan maak. En mag jy hierdie week net bietjie besing oor wie is die disippels om jou en wie is die een wat jy volg en sê, Here, gebruik my in hierdie areas. En dat die opinies wat ons het van hierdie wêreld, die opinie sal wees van God vir hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die weg, die waarheid en die lewe is. Dankie, Here, dat U die wêreld so lief het, ongeag of van ons ver verwyderd is. En alhoewel van ons U aangeneem het as ons Vader, tot die bewustheid gekom het van dat U ons Pa is, ons Skepper is, en dat ons in die voetspore volg van ons Pa, kom bid ek vandag, Here, dat ons U reddingsplan sal sien. Kom maak ons ons oë oop vir hierdie plan, hierdie strategie, dat ons deel sal wees van U liggaam, deel sal wees van mense se lewens, en dat ons die lig en die sout sal wees. Dat U waarheid soos 'n fontein uit ons lewe uit sal gaan en lewe veroorsaak. En Here, ons kom vandag en ons sê soos Jeremia, hier is ek. Hier is ek, stuur my. Stuur my om U antwoord te wees, om U woorddraer te wees vir hierdie wêreld. En Here, in hierdie volgende seisoen mag ons onsself connect in mense wat U waarheid vir ons sal opbou. En dit bid ons in Jesus naam. Love, you bring life.
Here, dankie dat ons onsself net kan oorgee in hierdie oomblik. Soos wat hierdie lied sê, wil ons elke area van ons lewens net plaas onder u heerskappy, u autoriteit en u gesag. En ek wil bid in hierdie oomblik, Vader, waar mense deur hierdie boodskap net so geïnspireer is om u te sien in elke area van hulle lewens, wil ons u volg in elke area van ons lewens in die naam van Jesus. Amen. Ek glo jy het hierdie geleentheid saam met ons geniet en hier is 'n paar belangrike goed wat ek graag onder jou aandag wil bring. Daar's twee elemente, manne, dis baie belangrik, ons het 'n manne geleentheid wat hierso gaan gebeur, maar jy kan ook aanlyn inskakel vir daai geleentheid. Kyk asseblief op ons kalender. En dames, ons het 'n spesiale geleentheid vir julle ook en kyk asseblief op ons kalender want dit gaan alles aanlyn gebeur. Dan is hier ook twee prosesse spesifiek vir ouers wat kinders het in graad 6 en 7 wat gaan oor becoming a lady, or training for reigning wat afskop in die volgende tydperk en jy is welkom om meer inligting te kry op ons kalender. Vandag het ek en jy die geleentheid om te kan gee. En wat ons gee vandag is dit 'n geleentheid waarin ons sê Here, dankie dat U ons bron is, dankie dat U voorsien en ek wil bid dat soos wat jy gee vandag jy beleef hoe die Here deure kom oopmaak in elke area. Nie omdat jy gee nie, maar omdat jy weet dat die Here die een is wat jou bron is. Ek seën jou met wysheid en insig in hierdie seisoen. Ons hou weer audisies vir ons aanbiddingspan. As jy sing, instrument bespeel, klank, beligting of selfs media doen, kom maak 'n afspraak vir 'n audisie. Ons sien uit om jou deel van hierdie bediening te maak. So een van die eerste goed wat mense vir my sê wanneer ek hulle vra wat het gemaak dat julle by hierdie kerk aangekom het of aangesluit het, antwoord hulle vir my, dit is die hele gevoel van om deel te wees van 'n groepering van mense wat saam op pad is ergens heen. As jy so 'n bietjie oor my skouer kyk, jy sien, ons praat van Family on Mission, dis waaroor dit gaan. En ek wil jou vandag kom daag, sien jy jouself net as 'n bywoner op 'n Sondag of voel dit jou regtig of jy deel is van hierdie familie wat op 'n missie is. Ons het vir daai rede, het ons elke kwartaal, het ons 'n nuwe mensegeleentheid waar ons net in mense se lewens kom inspreek en hulle kom positioneer sodat hulle kan 'n sterk wegspring hê in terme van wat hierdie familie op 'n missie regtig beteken en hoe dit hulle lewens kom impliseer. En ek wil jou uitnooi, maak seker jy's daar, wees deel van die familie. Ons is verloof wat nou is 'n wonderlike belegging om jou reg te kry vir jou groot dag. Maar jy moet vinnig maak want daar is beperkte plek en tyd raak min. Doxadeo bied aan die Run and Cycle for Hope Challenge. Hierdie is ons derde familie sportgeleentheid wat sal plaasvind op 21 en 22 Augustus en hierdie ronde vat ons hande met ander kerke in ons stad ten bate van Bybelverspreiding in Tshwane. Weens huidige beperkings gaan hierdie in 'n virtuele formaat gebeur waar stappers en hardlopers 'n 5, 10, 21 of 42 km en fietsryers 'n 10, 20 of 40 km kan voltooi op hulle eie tyd en route en dit dan oplaai. Kyk gerus uit vir meer inligting op ons Instagram page Doxadeo Brooklyn Sport om te registreer en kom wees deel van die verspreiding van God se woord in ons stad.